Dat van vandaag af behandel ons vrouwen en ons kinders met respect. Ons beklei nie meer met hulle nie. Kindermishandeling, vrouwenmishandeling, van vandaag af gaan ons het aanmeld. Waar het hoort. Genoeg, was genoeg. Ons zal nie meer voortgaan met dit, as het dit nie bestaan nie. Man, ons moet eerst erken, zodat ons gejaagd kan raak. Dat is nie recht, om vrouwen en kinders in die huis te mishandel nie. Kom ons, behandel vrouwmense met die nodige respect. Ons gaan nie meer stil bly oor die mishandeling nie. Ons gaan van vandag af die politie en ons vertrouwen neem. Ons gaan alle sake van mishandeling van vrouwen en kinders by die politie aanmeld. Mans, as jy vir jou vrou lief is, begin by jou pypakkie. Gee die geld vir die vrou, want sy is almal die steunpilaar in die huis. Gee die. Hallo. Mans, ek challenge julle vandag. Kom en stop die mishandeling van vrouwe en kinders in ons huise en in die samenleving. Ek vraag my oggend vir julle, die onveilige liefde is binnen in die huis. Moenie ons vrouwe en ons kinders laat voel as hulle dat hulle niks werd in die lewe is.